All right. The sticker for entrance, please. Okay, ou George, ek gaan weer met jou praat. Ekskuus, wat net doen? The entrance sticker, sir. Where's your official sticker they gave to you? No, this is not. They This is, didn't give me a sticker now. Did you enter George? Now this morning, sir? Ja, George. So please, we are busy here. Can you just cut the call, please? We are busy here. We are busy with official work. Yes. Can you just check for me? KM 39. Yeah, that's correct. So do you've got an official handicap? No. So then why do you come to the golf day if you can't? You don't have official handicap. Because I'm invited by the company Lowveld Agrochem to play here. Now everyone is saying that, sir. But if you can't play, why do you come? I Because can, you don't have an handicap. I can play. I'm just not with a golf course. I'm not ek sien 'n lid by 'n bloody Maar wat is die handicap, meneer? Ek dan sit dan Maar dan sit kom mors jy almal se tyd. Nou kom krap jy op ons baan. Dis Hoodie Country Club. Weet jy waar jy is, meneer? Ek weet presies waar ek is. Ek Nou is hoekom nou kom jy na Maar wie is jy om te sê ek kan nie speel nie? Meneer, jy het self erken jy kan nie speel nie. Jy lyk ook nie soos 'n golfer nie. Jy's 'n 10 en 'n sakeman van 'n besigheid. Nou kom jy, hulle vat invitations en hulle kom meek ons baan op. Ons kry baie ouens wat kom met, ek meen, dis 'n gratis rondte golf, is dit nie? Vir jou. Ek is werk vir Lowveld Agrochem. Ek nooi my kliënte hiernatoe. Nou kry jy gratis rondte golf, maar jy kan nie speel nie. Dis embarrassing vir ons, meneer, maar nou kan ons nie voor die, dis hoekom ek aangestel is. Ou kan nie voor die tyd vir die ouens op die baan sê jy kan nie. Maar ek kan mos sien jy's nie 'n golfer nie, meneer. En jy het erken toe jy gekom het jy speel nie eintlik golf nie. Ek het gesê ek nie handicap nie. Maar dit beteken jy speel nie golf nie. Nou kom krap jy rond. Kan jy putt? Ek kan putt. Hoe is jou putting grip, meneer? Wys my jou putting grip. My goeie genigtig. Ek Jy kan sien, jy weet nie hoe ek kan nie glo jy vra my dit. Jy weet seker nie eens om 'n putter vas te hou nie. Sien jy wat ek probeer sê? Het jy ooit 'n putter? Ek seker jy het nie eers 'n putter in jou sak nie. Weet jy hoe lyk 'n putter? Dit weet ek soos 'n bloody Nee, ek doen net my werk. Ouens soos julle kom vir gratis rondes golf, nê? Nee? En dan kom meek julle ons baan op. Het jy ordentlike golfstokke of is dit hierdie cheap goedjies wat jy koop sommer daar by? Kyk hierso. Spelding. Hierdie ding, nê, nee, kan jy maar net sowel wegdonder, meneer. Daai ding kan jy nie eers gebruik nie. Dis nie eens 'n ordentlike golfklub nie. OK, Titleist is aanvaarbaar. Ek kan mos sien na 'n man se golfklub, hy het golfklubs of hy kan speel. Ek sê nou vir jou, jy het hierdie goed seker in 'n jaar. Hoorie, maak jy 'n video? Is jy ernstig Meneer, of is jy besig ek om 'n doen grap net te my maak? werk. Ek kan nie glo dit is hoe julle dit hanteer nie. Weet jy wat 'n gemors is hierdie? Kyk hoe lyk hierdie ding. Hæ? Kyk hoe lyk hierdie ding. Kyk hoe sy gekrap. Hoe kan jy golf speel met so 'n ding? Wat maak dit saak of jy nou golf speel met 'n ding wat so lyk? Het jy kliënte wat saam met jou speel? Ek het kliënte wat saam met my speel. Dink wat hulle gaan dink. Ag my liewe Ek kom by jou besigheid. Wat 'n besigheid doen jy? Ons is in landboubedryf. Presies. Nou wil jy landbouprodukte aan my verkoop, maar kom by jou plek en jou landbouprodukte is Kyk, verval. ek sal my lewe in die landbouprodukte aan jou verkoop nie. Nie met die Maar jy sien wat ek probeer sê, meneer. Nee, maar dink jy nou hierdie is 'n fashion storie? Nee. As my golfstok nou so lyk, wat maak dit saak of hy so lyk? Daai is wat hulle noem 'n sky. 'n Sky beteken bal wat boor gehardloop op. Kyk hoe is daai ding gekrap. Ja, en wat maak dit saak? Ek sê vir jou, meneer, jy het nie 'n golfbal geslaan die laaste jaar nie. Smy die Hoorie, ding weg. Jy mors jou tyd, Hoorie, regtig. ek was Jy mors jou tyd. Ek was gister by Kimiat gewees, hoor. Ek het gister No guys, please, man. We are busy working. Just pass here. You're making a hell of noise here. Just go past. Waar was jy gister? Kimiat. Jy sien, dis 'n driving range. Ja, wat is fout? Om 'n paar balletjies te gaan slaan net om jou swaai reg te kry. Ja. Alright, kan ek vra? Yes. As kliënte vandag saam met jou speel en jy sukkel, stap net liewer daai Hoor, ek gat. wil regtig vir jou vra, hè. Ja. Maak jy 'n grap? As jy wat jy doen het goed, hoor. Dit voel vir my soos 'n video. Ek en jy is nou Kan ek soos 'n meneer van video. Sail vra om te kom, my supervisor? Nee, jy hoef nie. Jy verstaan Ek wil net vir jou sê jy doen dit nogal goed, maar ek meen jy sal my baie vinnig afsit van hierdie sport, hoor. Nee, Met ek hierdie ek verstaan, maar golf is nie jou eerste sport nie, stem jy saam? Absoluut, ek stem 100% saam. Dis nie my eerste sport nie. Ek Alle verstaan dit. goeters, maar weet jy wat, nee, daar's baie ouens wat wil golf speel en wat 'n passie het. En ja, ons speel nie elke liewe dag golf nie. Hoor jy, ons werk. Nee, ek doen nie Jy ballet werk nie, ook nie. want ek Ja. kan nie ballet Nee, ja. doen nie. Nee, Vir ek jou verstaan is dit. golf nie vir jou nie. Ja. Verstaan jy wat ek Ek probeer hoor sê? 100% Maar ek vat nie invitations na Dis so goed, ek staan nie. Ek sê vir jou, jy lyk nie soos 'n security guard nie, man. Nee, Wie nie die boer is persoonlik jy? raak nie, meneer. Nie Wie is jy? persoonlik raak Nee, nie. jy is persoonlik my. Nee, dis Jy het nie my reg gesê ek nie. lyk nie soos 'n golfer nie. Moet dit met my Dis nie doen reg. nie. My baas het gesê ek moet mooi met die kliënte praat, meneer Jy van praat nie Sail. mooi. Ja, maar ek probeer net verduidelik dat jy verstaan, my jy weet, want ek kom met my oë gesien het meneer is nie 'n golfer nie. Okay, ja, maar Mag ek dalk net vra asseblief om nie 'n complaint na, daar's twee mense wat nou reeds gekla het vanoggend. En ek probeer net takvol Maar jy wees. luister, actually complain word. Baie Maar jy Drink doen jou jy- job. Jy doen baie goed. Well done. Drink meneer ietsie, dan kan ek vir jou miskien net 'n biertjie of 'n ding kry. Ja. Jy Nee, ek wil regtig asseblief, meneer van Sail hy sal my gat vaai. Hier, hy het vanoggend vir my gesê, "Sniper, as ek nog een complaint van jou af kry, want hier's kliënte in wat kwaad is, want ek wys vir hulle nou maar net, Sniper. jy verstaan wat ek bedoel." Sê, nee. Ek nou amper in my kar gery, maar ek sien jy. Ja. Sien jy? Ja, Kan ek vir meneer iets wys? Jy kom my wys. Ja. My naam is JD Haynes. Ek is op my versteekte kamera hier in Camera Prank Show. Jy het my nou die bliksem gemaak, joh. Toe kyk golfstok aan. Nee, hoor jy, wel, ek wil sê ek kan nie glo wat hier besig is om te gebeur nie. Hoor, ek het nou amper op my kar geklim en gery. Kyk my in daai kamera en sê JD Pranks, jy het my. Wanneer nou? Yes. JD Pranks, jy het my. Okay JD, yes, like it was goed gewees.